Ja, middagluisteraars, ons is hier so saam met Dirk Human, hoofafrigter vir Wanderers FNB. Dirk, dis 'n groot game vandag. Julle is soort van hierso in Walvis of Kudu land. Hoe voel julle oor die game? Ja, kyk, elke jaar as jy kom speel is nooit maklik nie en obviously die skare maak dit baie moeilik. Vandag is die weer natuurlik baie warm ook, so dis taaf hier buitekant, maar natuurlik is ons hier en ons is hier om natuurlik competitive te wees en op 'n van die dag hopelik die game kan wen. So ja, het was 'n goeie seisoen vir ons sover gewees, maar Kudus is nooit maklik nie. En dit is altyd 'n big rivalry tussen ons twee en vandag gaan niks minder wees nie. Julle is bo in die league. Hoe belangrik is die game vir julle? Ja, kyk, elke game is vir ons baie belangrik. Of dit game vir game, maak nie saak wie ons speel of dit nou United of Union of Kudus is, maak nie saak nie. So vandag is dit net so belangrik as enige vorige game en ook die games gevolg en daar. So ons fokus is natuurlik op vandag se game en soos ek sê, hopelik kry ons die boksies getik vandag en dit loop goed vir ons. Jou kaptein het iets genoem dat dissipline dalk in die venster uit kan vlieg vandag met die weer en so voort. Wat het jy daaromtrent gesê? Ja, kyk, ek dink overall is ons 'n baie goeie gedissiplineerde span. Ek dink oor die jare kom het ons 'n goeie kultuur gebou en ek dink ons het redelike diepte gebou en so aan. So die ouens speel vir mekaar en ons weet waarvoor ons staan en ek dink ons kultuur is goed. So hopelik vandag kom die dissipline weer ook goed af en ons wil dit ook vir die referee maklik maak. Jy weet dat hy 'n goeie game kan blaas en al die spanne daar kan baat. Ja, dink jy hulle gaan 'n harde, stadige game hê of 'n vinnige game, agterlyn game? Kyk, ek dink Wanderers is 'n baie goed gebalanseerde span. Voor en agter en natuurlik ook so met Kudus, jy weet hulle het 'n sterk skram, goeie maul en hulle het ook elusive backs wat hardloop agter. So ek dink vandag gaan dit wees oor wie die beste execute op die dag en wie die plan die beste uitvoer. Excellent. Dirk, alles van die beste, man. Baie dankie. Alright.